recap net waar ons laasweek was. So ons sien in die paar weke voor hierdie ene dat Jesus en sy volgelinge maak 'n redelike volgeling bymekaar in Jerusalem in die tydjie wat hulle daar was. En toe besluit hulle om oor die see van Galilea te gaan, na die ander kant, na 'n plek met die naam van Tiberias. Ja, Tiberias. En die skare het hom gevolg. Toe hy aan daai kant kom, toe is al reeds 'n groep mense, 'n groot skare mense, wat wag vir hom. Hulle soek net vir Jesus Christus, want hy het 'n klomp tekens gedoen. Die woord sê vir ons, hy het 'n klomp siekes gesond gemaak en genees, en al die tekens wat hy in Jerusalem gedoen het. En toe hulle daar aankom, toe besluit die Here, hy gaan vir Filippus so 'n toetsiekie opstel. Hier sit hierdie 5000 mans, elkeen nou seker met 'n vrou en kinders en so aan. So ons weet daai sommetjie is meer as 5000 mense. En hy vra vir Filippus, hoe gaan ons vir al hierdie mense brood koop? Maar Filippus dryp die toets. Ons sien Andreas kom net so naby om daar te kom. Maar hy val kort, want hy kyk in hoeveel geld hulle het. Hy sien hulle het net 200 van die geldeenheid. Ek kan nou nie presies onthou wat dit was nie. En hy dryp toe nou ook die toets. En dan sien ons, kom daar iemand uit die gehoor uit, met 5 broodjies en 2 vissies. En Jesus spreek die dank uit, en hy begin die brood en die vissies breek, en hy deel genoeg uit, sodat elkeen soveel kon kry, soos wat hy graag wou hê. Daarin is alreeds 'n wonderwerk. Die mense is verstom oor wat Jesus gedoen het, so verstom deur sy tekens en sy wonderwerke, dat hulle besluit het, hulle gaan hom met geweld koning maak. Hulle gaan met hom praat, en as hy nie wil hoor nie, dan gaan hulle hom aan sy hare sleep tot by die troon, want hulle gaan hom nou koning maak. En hulle het gesê, hier is die profeet, die een vir wie ons dan nou so lank gewag het. Sien, en Jesus sien die korruptheid in hulle harte, en daarna verplig hy sy disippels om oorkant te gaan, aan die ander kant van die see van Galilea, om weer terug oor te vaar, sodat die mense hulle nie sou beïnvloed nie, maar Jesus self klim nie in die boot nie. Hy stuur sy disippels uit, en vanaand gaan ons sien dat die gehoor, die skare, het dit eintlik gesien. Hulle was oplettend. Hulle het gesien, Jesus het nie saam ingeklim nie, maar dat hy teen die berg op was om te gaan bid. Dit was so om hom by skemer. Net so voor die son gaan sak het, en ons lees verder dat om by 3:00 daai oggend vind die disippels hulle self in 'n ewige storm. Hulle roei maar, hulle kom nêrens nie, en hulle het nou begin bang raak, en ons sien Jesus het op die water aangeloop, en hulle eerste reaksie was vrees geweest, want hulle het gedink hier is 'n spook. Maar toe hulle hom herken en in die boot innooi, sien ons een van die wonderwerke waaroor ons so min praat, skielik was hulle aan land gewees. En dit bring ons tot by waar ons dan nou vanaand is. Johannes 6 vers 22. Kom ons lees dit saam, ons gaan lees tot aan die einde van vers 24. Die volgende dag het die skare wat oorkant die see bly staan, het agtergekom dat daar behalwe die een geen anderskeid was nie. En dat Jesus nie saam met sy disippels in die boot gegaan het nie, maar dat sy disippels alleen weggevaar het. Daar het egter van Tiberias af bote aangekom naby die plek waar hulle die brood geëet het, nadat die Here die seëngebed uitgespreek het. Toe die skare sien dat Jesus nie daar is nie, en ook nie sy disippels nie, het hulle self in die skei te geklim en na Kapernaum gevaar op soek na Jesus. Nou hier sien ons, hierdie mense het Jesus fyn dopgehou. Hulle het nie somme hier onder mekaar besig geraak en toe skielik is Jesus weg nie. Hulle het opgelet en gesien dat sy disippels het alleen oorgevaar, hy het nie saam oorgevaar nie. En hulle het opgelet dat daar was 2 bodens gewees aan die kant waar hulle die brood ontvang het. Hierdie gedeelte is bietjie de mekaar, so ons moet kop hou. Aan die kant waar hulle in die boot geklim het, die disippels om oor te vaar het, was daar 2 bootjies. Maar aan die ander kant waar die disippels nou was daar net 1 bootjie. So hulle maak hierdie sommetjie in hulle kop. Hier's net 1 bootjie, maar tog hier is Jesus en sy disippels, maar sy disippels het alleen oorgegaan, so hoe het hy hier gekom? Maar ons sien dat al waaroor hulle soektog gegaan het,
was hulle vleeslike begeertes en om dit te vervul. Nou, hierdie is nou al 'n lang deurlopende tema deur Johannes sover. Mense wat met onopregtheid in hulle harte kom om Jesus te soek. Mense wat hom soek vir verkeerde redes, en vanaand se gedeelte gaan weer baie daaroor praat, want hierdie is 'n gesprek wat Jesus nou voer met hierdie mense. En hy vat hulle nou direk aan daaroor. Dis nou nie meer goed wat hy net oplet of net vir sy disippels sê nie. Dis nou goed wat hy met hulle praat. Hy sê, "Oké, julle is nou so hard op soek na my, kom ons hê nou die moeilike gesprek. Kom ons praat nou daaroor. Sien, om Jesus te soek is nie verkeerd nie. Maar waarvoor ons hom soek, maak 'n kardinale verskil. Dit maak 'n groot verskil in die manier hoe ons hom gaan sien, in die manier hoe ons ontvang, in die manier hoe ons gaan leef. Sien, die regte manier om hom te soek is as 'n sondaar wat verlossing nodig het, en dis dit. Om hom te soek vir die eenvoudige rede dat hy is die een wat vir my genade bied, nie as iemand wat iets in hierdie lewe kort kom en nodig het dat die Here gou-gou my moet uitsorteer of voorsien nie. Want dis hier wat hierdie Jode se mentaliteit was toe hulle Jesus aanskou het. Hier is hulle mentaliteit toe hy die brood uitgedeel het. Nou soek hulle hom. Waar is hy nou? En julle gaan nou sien, Jesus spreek dit aan. Maar eers vers 25, vra hulle hom 'n vraag. Toe hulle hom aan die oorkant van die see aantref, het hulle hom gevra, "Rabbi, wanneer het u hier aangekom?" Sien, dis nie 'n onredelike vraag nie. Ek meen, rabbi is tog 'n woord wat respekvol gebruik was in die tyd. Dit beteken meester of leermeester. Sê vir ons, hoe het jy aan hierdie kant gekom? En ons sien ook in hierdie vraag dat hulle was so naby om die regte vraag te vra. Want as hulle daai vraag net een stap verder gevat het, as hulle net begin dink het, dan sou hulle die goddelikheid van Jesus raak gesien het. Sou hulle gesien het dat daar is nie 'n moontlike manier vir hom om so vinnig oor te kom, behalwe as hy oor die see gegaan het nie. En daar was 'n storm, so hy sou nie kon swem nie. So dit moes bonatuurlik gewees het. En dan, dalk dan, ons weet nie, want hulle gaan nie soontoe nie, maar dalk dan het hulle oop gegaan, en het hulle Jesus gesien vir wie hy reg is. Maar in Johannes 6, is hierdie die eerste van 6 vrae, in hierdie gesprek, wat die Jode met Jesus het, of Jesus dan nou met die Jode het, een van 6 vrae, en julle sal sien soos wat hierdie vrae aangaan, deur die hoofstuk van Johannes, raak hierdie vrae al hoe meer aanvallend. Hulle begin al hoe meer omgekrap raak met hierdie gesprek wat Jesus dan nou moet hê. Want dit is nie 'n lekker gesprek nie. Ek weet nie van julle nie, maar ek is al vir 'n baie kort rukkie van my lewe 'n beter mens. En ek het al hoeveel keer nodig gehad dat mense met my ernstige gesprekke kom hê oor my optrede en die goed wat ek doen. En dit is nie lekker nie. Jou eerste reaksie is om op stroppelis te raak, nee man, jy weet nie waarvan jy praat nie, jy ken my nie. Dis presies wat die Jode hier beleef, en hulle vra wat hulle vra, raak al hoe meer aanvallend teenoor Jesus, maar elke keer wat Jesus hulle antwoord, is daar 'n greep, 'n gedeelte in die woord, wat ek en jy in ons harte kan koester, wat ons in ons harte kan dra en aan onsself mee meet, om te sê, Here, maar is ek nog op die regte plek? Here, is ek nog besig om U te soek vir die regte redes? So hier is die eerste vraag wat hulle hom vra, Rabbi, wanneer het U hier aangekom? Vers 26 is dan nou die eerste antwoord. Sien, Jesus het hulle geantwoord, Amen, Amen. Ek sê vir julle, julle soek my nie omdat julle tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet het en versadig geword het. Sien, Jesus vat nou nie 'n ompaadjie nie. Hy kom nie nou met 'n lang storieetjie en 'n verduideliking en moet nou nie omgekrap wees deur wat ek nou gaan sê nie. Hy sê sommer reguit vir hulle, hey, julle soek my nie oor die tekens wat julle gesien het nie. Julle soek my want julle het brood geëet en versadig geword. Julle soek nog kos.
sien wanneer enige iemand 'n gesprek begin in die Nuwe Testament of 'n antwoord gee en hy begin met die woorde amen, amen. Is dit eintlik 'n tegniek wat hulle gebruik het om te sê, hey, luister gou-gou, hierdie is belangrik dat julle nou hoor. Dit was om 'n gesprek op 'n ernstige manier te begin. Nie beklei nie, maar hierdie is nie 'n grappie gesprek nie. Dis ons is nie besig om ligtelik te gesels nie. As hy sê amen, amen, dan is dit om aandag te vestig op 'n kardinale waarheid wat ek nou met julle gaan deel. So dis wat Jesus sê, amen, amen. En hierdie antwoord is 'n bewys dat Jesus presies geweet het wat in hulle harte aangaan, sonder dat enigiemand vir hom hoef te gesê het wat gebeur het. Dis nog 'n bewys van sy goddelikheid, alhoewel hy 100% mens ook was. Sien, ek weet nie of julle sal kan onthou nie, maar aan die einde van hoofstuk 2 was daar gedeelte, net nadat Jesus die tafels omgegooi het en die mense daar uitgejaag het, toe hy van die bruilof af gekom het en hy kry die geldwisselaars en die mense in die tempel besig om offerdiere te verkoop en so aan. Nadat hy die tafels omgegooi het, was daar ook so 'n kort gesprek tussen hom en die fariseërs, en dan lees ons hierdie gedeelte, en ek onthou toe ons dit toegelees het, was dit een van die gedeeltes wat nog nie heeltemal vir my sin gemaak het nie. Ek het nie heeltemal verstaan nie, ek het geweet dat ek gelees het, en dit het gedeeltelik sin gemaak, maar as ons nou terugverwys daarna, dan skielik maak dit sin. Die gedeelte is Johannes 2, vers 24 en 25, en dalk sal julle dit onthou, dis Johannes skryf, hy sê, maar Jesus het hom nie op hulle verlaat nie, omdat hy alle mense ken. Hy het nie nodig gehad dat iemand van die mens getuig nie, want hy het self geweet wat daar in die mens is. Hy het nie nodig gehad dat iemand vir hom moes sê wat was die mense se intensies nie. Hy het nie nodig gehad om vir hulle te vra, hoor hierso, wat is julle intensies? Hoekom soek julle my? Hy het geweet. Hy het nie nodig gehad dat iemand vir hom moes sê, hoor hierso, Rabbi, ons moet nou net versigtig wees, hierdie mense gaan ons arm maak, hulle is nou net hier vir kos. Hy het dit geweet. En vir dieselfde rede is wat hy dit in Johannes 2 gedink het, of wat Johannes geskryf het, dis dieselfde rede hoekom hy hierdie gesprek nou met hulle hê, want hy weet. En weet hierdie een ding verseker vanaand. En dit kan vir jou 'n goeie of 'n slegte ding wees. Die Here weet presies wat in jou hart aangaan. Hy het nie nodig om jou te vra nie. Hy het nie nodig dat die intercessors hom vertel nie. Hy het nie nodig dat iemand bid en hom inlig nie. Hy weet presies wat is die intensies van jou hart. En die rede hoekom ek sê dit kan vir jou goed of sleg wees, is want jou intensies, dit wat in jou hart aangaan, kan goed of sleg wees. Sien, ons kan Jesus soek absoluut vir die rede dat hy God is. En die intensies van ons hart is goed en die Here weet wat aangaan, dan is dit vir ons goed. Maar as ons per ongeluk onsself in die Jodese posisie sit, dan kan die feit dat Jesus weet wat in ons hart aangaan teen ons stel. Sien wat Jesus sê, gee vir ons die idee oor wat hy gesien het. Hy sê, julle soek my nie omdat julle die tekens gesien het nie, maar omdat julle kos soek. Nou net so vinnige ding wat ek hier wil sê, die Here praat nie hier van 'n wonderwerk nie. Want 'n wonderwerk is maar net 'n gebeurtenis wat nie deur wetenskap verduidelik kan word nie. 'n Teken is iets wat Jesus doen om vir mense te wys dat hy God is. Dis soos 'n rigtingwyser. Hierdie teken wys dat hierdie persoon bonatuurlik is. So dit wat Jesus gedoen het met die brode en die visse, is nie noodwendig 'n wonderwerk nie. Dit kan wees, maar dit is meer 'n teken om sy goddelikheid te bevestig. En as ons nou eerlik moet wees, in 'n skare van 5000 plus mense, ek meen as iemand daar agter in die kerk sit en die kerk is vol en ek is hier besig met iets, is die kans so goed dat hulle nie gaan sien waarmee ek besig is nie. So dit is 'n moontlikheid dat daar mense was wat te ver was om te kon sien waarmee Jesus besig was in sy hande, so ver dat hulle dalk nie kon sien hoeveel kos hy eintlik gehad het om mee te werk nie. Maar al wat hulle wel gesien het, is hier kom kos.
En hier kom nog kos. En in plaas daarvan om die teken te sien en die goddelikheid van Jesus te aanskou, sien hulle weer eens net kos. Wat kan ek hier uitkry? Hierdie vlees van my is so op soek daarna. Dalk is daar van hulle wat dit gesien het, maar in plaas daarvan om Jesus te soek vir verlossing, soek hulle hom net vir nog kos. En ek het op die bank gesit en gedink aan voorbeelde, want ek hou daarvan om in voorbeelde te werk. En die beste een waarmee ek kon opkom en wat ek kon uitdink, is straathonde. As jy vir straathonde kos gee, man, hulle word skielik net meer. Een of ander manier gaan haal hy sy chommie en jy het nou vir die arme Jack Russellkie ietsie gegee om te eet, en as jy weer kyk, is daar 2 van hulle, en as jy weer kyk, is daar 'n groter een, jy weet nie wat hy is nie, maar hy's regtig hond, opregte hond. En hulle word net meer. En as jy hulle kos gee, dan bly hulle by jou. En soos jy gee, raak hulle al hoe meer. Nie omdat hulle lief is vir jou nie. Daai hond het nie 'n saak met jou nie. As die pop op die fan straik, gaan hulle sterkte sien die bene hardloop, hulle gaan nie 2 keer dink oor jou nie. Hulle is net daar vir die kos. En wanneer jy op hul kos gee, dan raak hulle so stuk weg. Gaan soek dit op 'n ander plek. Gaan kry dit iewers anderste. Hulle raak al hoe minder en beweeg aan. Hulle dink nie aan die omgee en die liefde wat jy vir hulle gewys het nie. Hulle dink nie aan die feit dat jy uit jou sak uit jou kas uit kos gehaal het om vir hulle te gee nie. Hulle dink nie aan die liefde, beskerming, verlossing wat jy kon bied vir hulle omstandighede nie. Hulle dink net aan wat hulle vlees begeer. En dis die situasie waarin hierdie groep Jode hulle self vind. En dit is die mentaliteit wat Jesus hier aanspreek en waarvoor ek en jy versigtig moet wees. Wees versigtig dat jou verhouding met die Here nie net 'n transaksie raak nie. Here, gee vir my en dan sal ek. En Here, ek het nodig. En Here, hier kom ek tekort. Wees versigtig dat jou verhouding nie net dit word nie. Want wanneer jou kos dan nou minder raak, wanneer die voorsiening nou minder raak, wat gebeur met jou verhouding met die Here dan? Skielik raak die kerk bywoning minder, raak jou gebede minder, raak jou tyd in die woord minder. En dan is ons nie beter as die Jode nie. En die Jode was ook nie veel beter as hierdie voorbeeld van die straathonde dan nou nie. Sien, ons moet hom dien vir alles wat hy is en nie noodwendig wat hy vir ons doen nie. Al beteken dit soms dat ons nie die begeertes van ons harte ontvang nie. En ek hou daarvan om daarna te verwys, want dit is die beste voorbeeld van die teenoorgestelde, is Daniël se 3 vriende. Koning Nebukadneser sê vir almal, buig dan nou voor my. En soos een man sak almal neer. Man, vrou, oud, jonk, die works. En hier staan hierdie 3 manne. En hulle sê, ons sal nie buig nie. Ons God is by magte om ons te red. En hier is die kardinale verskil. Maar al doen hy nie, sal ons nie buig nie. Sal ons hom dien. Sal ons hom eer. Dis hoe 'n verhouding met die Here moet lyk. Ja, ek weet hy kan voorsien. Ek vertrou dat hy kan voorsien. Man, my gebede gaan oor, en ek sê vir hom, Here, ek weet, U is by magte om te voorsien, maar dis nie al waarop ek staat maak nie. Ek maak staat op sy godheid. Die feit dat hy kan voorsien, maar hy hoef nie. Want al doen hy nie, weet ek, hy is God en sy besluit en sy planne is hoër as myne. En as hy dink dit is goed vir my om 'n aand of 2 honger te gaan slaap, dan is dit goed vir my om 'n aand of 2 honger te gaan slaap. Ek het op 'n stadium in Parys, toe ek nog daar jeugpastoor was. Nou, julle almal weet, ek sukkel met 'n gewigsprobleem, maar dis nie die normale gewigsprobleem nie.
Dis die teenoorgestelde, ek kry nie opgetel nie. Ek moet eet om konstant te bly. En ek sit eendag in Parys, ek dink daar was ook woordskool gewees en daar was altyd koffie voor in die kerk gewees. En ek sit en drink my koffie en ek het altyd 2 suiker ingehaat en die Here sê vir my, wil jy moet ophou suiker drink? En as ek daaroor dink, en ek het baie daaroor gedink, maak dit nie sin nie. Want vir wat? Hoekom moet suiker nou van my af weggeneem word? Hoekom voorsien die Here nie vir my die guns of die genade om suiker in my koffie te drink nie? Weet julle wat is die kort antwoord? Ek weet nie, maar hy doen. En ek was gehoorsaam gewees. Was gehoorsaam daaraan gewees. En ons kan nou maar raai en spekuleer oor wat sou gebeur het as ek nie gehoorsaam was nie. As die Here dan nou nie vir my suiker voorsien het in my koffie nie, dan het ek dalk een of ander siekte ontwikkel. Dan het my dalk aangetas op maniere wat ek nie nou verstaan nie. So wanneer ek vir die Here vra vir iets, wanneer ek iets kort kom en hy gee dit vir my nie, moenie dink dit is omdat hy 'n slegte God is nie. Moenie dink dis omdat hy aspris is. Hy wil nou net hê ek moet nie my koffie geniet nie. Dis nou alrede hoekom ek nie mag suiker drink nie. Nee. Sy paaie is hoër as ons paaie, sy planne is hoër as ons planne. Ons hoef hom nie te bevraagteken nie. Maar ons kom daar by Jesus, raak dit ook aan. Vers 27. Het ons nou 26 gedoen. Ja, ons het. OK. Vers 27. Julle moenie werk vir die voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat hou tot in die ewige lewe. Dit sal die Seun van die mens vir julle gee, want op hom het God die Vader sy siel geplaas. Sien, Jesus begin om hierdie mense se sienswyse aan te spreek. Hy het nou vir hulle gesê wat hulle verkeerd doen. Hy het vir hulle gesê, julle soek my nie vir die tekens wat julle sien nie, julle soek my nie omdat julle weet dat ek God is nie, julle soek my vir die kos. Nou begin hy dit regstel. Hy sê, hier's waar julle verkeerd gaan, hier's wat julle moet doen. Hoor mooi, julle moet nie werk vir die voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat hou tot in die ewige lewe. Dit sal die Seun van die mens vir julle gee, want op hom het God die Vader sy siel geplaas. Nou wat Jesus hier nie sê nie, en hoor dit mooi, en ek weet julle almal is redelik volwasse, en julle is standvastig, en julle staan op die rots, so dalk is hierdie meer vir die YouTube gehoor, wat daar by die huis sit. Wat Jesus nie hier sê nie, is dat jy moenie werk nie. Dis nie wat hy sê nie. Hy sê nie dat jy moet by die huis sit en niks doen, want dit is nutteloos om te werk vir kos wat vergaan nie. Hy maak 'n vergelyking hier tussen die twee forme van voedsel wat daar vir ons is. Fisiese voedsel, wat belangrik is vir ons om te leef, wat belangrik is want ons moet eet, as ons nie eet nie, gaan hierdie liggaam vergaan, en voor lank lyk jy soos ek, en as jy nog langer aangaan, dan lyk jy erger as ek. Maar ons het 'n tweede tipe voedsel, geestelike voedsel. Hierdie voedsel is die ewige lewe. Hierdie voedsel is verlossing van ons sonde. Hierdie voedsel is vrymaking van die effek van sonde wat die dood is, die ewige dood. Dit is die voedsel waarvan Jesus hier praat. Nou hier raak Jesus die rede aan hoekom hulle so sukkel om hom te volg vir wie hy is. Want sien, baie mense sal tot op die einde van die aarde gaan, tot op die uithoeke van die aarde, hulle sal self afsloop om kos op die tafel te sit by die huis. Dis nie 'n verkeerde ding nie, dis 'n goeie ding. Ek ken baie enkelouers wat hard werk, meer as een werk het, onder haaglike omstandighede werk, net om te kan voorsien om kos op die tafel te kan sit.
Maar ek ken ook baie mense ongelukkig wat nie naaste by soveel moeite sal doen vir geestelike kos nie. Sien, daar is ongelooflike goed wat ouers sal doen om te sorg dat hulle kinders kan eet, om te sorg dat hulle kan eet. Verskeie werke. Daar's scenario's en situasies waar ouers oorgegaan het in steel, om kos te steel vir kinders. Ons weet daarvan, ons werk daarmee. Maar daai absolute beheptheid met om die vlees te bevredig, is juis wat in ons pad staan. Is juis wat in so baie mense se pad staan. Want daardie selfde mense sal ook aan die enige verskoning dink om nie kerk toe te gaan nie. Om nie daar te wees vir die geestelike kos nie. En die kerk, ons help nie juis veel nie. Ek kan nou hoogs heilig klink en sê, maar dis ander kerke. Ek het al gehoor van ander kerke, maar dit is nie noodwendig net so nie. Dis hierdie kerk ook. En ek was al deel van daai gesprekke, en ek was net so skuldig aan daai gesprekke. Gesprekke wat ons om tafel sit om te sê, maar kom ons gee iets om te eet, dan sal die mense kom. Ons speel so in daai vleeslike begeerte in. Dis 'n staande grap. Hou 'n gemeenteete, en dan het jy lidmate wat jy gedink het jare terug al getrek het. En dan skielik ontdek jy lidmate wat jy dink, "Sjoe, maar was jy nie nou die dag begrawe nie? Waar kom jy nou vandaan?" Jy ontdek lidmate wat jy nie eens geweet het daar bestaan nie, jy het nie eens geweet hulle is in jou kerk nie, jy het nie eens geweet hulle bly in hierdie dorp nie. Maar skielik is almal 'n lidmaat, want dis gemeenteete tyd. Want ons sit met hierdie, en ja, ons kan nou net kos aanspreek, maar daar's baie goed. Daar's baie goed. Die aanbidding is een van dit. Hierdie vleeslike begeerte om die musiek te hoor waarvan ek hou, en op die kwaliteit waarvan ek dit hou, is 'n vleeslike begeerte. Waarom as ons dan nou die band regryk en ons kan dit beide kante toe vat, as ons dan nou net koortjies sing en of ons nou net moderne musiek sing, elke keer gaan dan nou 'n skielike groep mense kom wat, okay, nou is ons deel van die kerk. Jy het nou gedoen wat ek. Dis nie waaroor dit gaan nie. Ons speel so in hierdie vleeslike begeertes in, en al wat ons eintlik doen is, ons stel hulle in staat om net aan te gaan met hierdie verkeerde denkwyse. Sien, mense klim uit hulle gate uit wanneer die kerk kos aanbied, maar hulle doen nie dieselfde moeite wanneer dit kom by geestelike kos nie. En dis wat Jesus hier vir die mense probeer kommunikeer. Julle werk so hard vir fisiese kos, wat vergaan. Dit alles gaan vergaan. Daai kos waarvoor jy werk, as jy nie die eie gou genoeg bereik nie, dan begin hulle sulke lang groen goed groei, en voordat jy weer kyk, lyk dit soos 'n rosientjie hier aan die onderkant. Al hierdie kos vergaan. Ek het nou die dag 'n interessante feit gelees, gebruik dit nie. As jy rys in die yskas bære, sê hulle binne 24 uur is daar al mikroskopiese, wat is dit? Bakterie, mold, mif, mikroskopiese mif, binne 24 uur wat op daai rys groei. Ek het al rys vir weke in my yskas gehad en dit weer geëet. Dis nie so erg nie. Dis dalk hoekom ek lyk soos wat ek lyk, maar ja, die rysdieet. Spoel. Maar dit vergaan, al hierdie kos vergaan, en hier kom die Here, hy sê, julle werk so hard vir iets wat vergaan, hoekom werk julle nie so hard vir iets wat ewig is nie? Hierdie goed hou jou maar tydelik aan die lewe, en dan gaan 'n punt in jou lewe kom, waar jy al die kos in die wêreld kan hê, dit gaan jou nie help nie, want hierdie liggaam gaan vergaan, maar sit net dieselfde moeite in jou geestelike kos. Waar gaan ons wees as mense daai selfde moeite doen? Ekskuus?
baie beslis vooruit dan nie, ver vooruit. Kan jy jouself indink? Daar's mense, ek onthou, as ons by my ouma hulle gaan kuier het, hulle bly in Verriesburg, my oupa bly nog in Verriesburg. Dit was klokslag. In die oggende as jy wakker word, dan kan jy al ruik, daar's bacon op die stoof, die eiers is al reg, toast is al gemaak. 8:00 eet ons. 1:00, dan is die kos al weer reg. Dan moet jy weer eet. En dan iewers dit tussen 5:00, 6:00, 7:00 daar rond, dan eet ons nou aandete. Klokslag 3 keer 'n dag. Kan jy dink wat gaan gebeur as jy jou woord so hanteer? As jy sê klokslag 3 keer 'n dag, gaan ek 'n uur en 'n half saam met die Here spandeer. As ons net daai selfde moeite gedoen het. En sien, hier's die ding wat hulle mis. En ons sing in die volgende vers dat hulle mis dit definitief. Hierdie kos waarvan Jesus praat, is verlossing van hulle sonde, redding van die ewige dood. Hierdie kos is die ewige lewe. Wat moet jy doen om die ewige lewe te ontvang? Dis deur die Here se genade, maar wat moet jy doen? Wat is, bekeer jou. Johannes 3 vers 16 sê, vir elkeen wat glo. Al wat jy hoef te doen is glo. Al wat jy hoef van jou kant af te doen is glo dat Jesus het vir jou gesterf en dat hy jou liefhet en hy wil jou deel maak en hy wil jou vrykoop. Al wat jy hoef te doen is glo, so dit wat hierdie kos wat jy nog ontvang. Raai wat is soveel minder werk ook as die werk om fisiese kos te kry. En as hulle verstaan het waarvan Jesus praat, sou hulle besef het dat al wat hulle moes doen om hierdie kos te ontvang, is om te glo. Die kos is dan verniet, jy ontvang die ewige lewe, maar hulle was nie bereid om te glo nie. Vers 28, hier kom die tweede vraag. Hierdie vraag wat net al hoe meer aanvallend raak. Hulle het hom gevra, wat moet ons doen sodat ons die werke kan verrig wat God wil hê? En ons sien dat hulle het glad nie besef waarvan Jesus praat nie. Hulle het glad nie besef dat die kos waarvan Jesus hier eintlik praat is verniet nie. Hulle het glad nie besef dat hierdie kos waarvan Jesus praat is meer geestelik as wat hulle dink nie. Want hulle wil weet, wat moet hulle doen? Wat se werk moet hulle doen? Wat se werk moet hulle verrig sodat hulle weer kos kan kry? Sien julle die absolute dwaal waarin hierdie mense vasgevang is? Hulle wil 'n transaksie met God aangaan. En onthou vir die Jode was dit nie so vreemd nie. Die Jode is van kleins af geleer deur die Fariseërs dat jy moet werk vir jou redding. Jy moet die wet onderhou, jy moet seker maak jy offer, jy moet werk vir jou redding. So vir hulle is dit 'n doodgewone vraag. OK, wat moet ons dan doen? Wat se werk moet ons, wat se stel reëls, Rabbi, wil jy inbring sodat ons weer van hierdie kos kan ontvang? Klink amper soos hierdie mentaliteit van Here, as U, sal ek. Dit is baie gevaarlike plek om op te speel. Want sien wat die Here eintlik van jou verwag. En dit klink dalk nou onregverdig en dit klink dalk nou hard. Wat die Here eintlik van jou verwag, is om te doen ten spyte van. Of dan nou voorsiening gaan wees of nie, hy verwag van jou om te doen. Maar nou wil ons 'n transaksie omgaan. So die Here se arm so bietjie draai. Sê Here, ek sal meer begin kerk toe gaan as ek 'n salarisverhoging kry. Here, ek sal meer begin bid wanneer U vir my meer tyd in die dag gee. So 'n transaksie met die Here aangaan, dis baie gevaarlike grond om op te speel. Vers 29, Jesus antwoord hulle. Onthou die vraag is belangrik, maar die antwoorde is nog meer belangrik. Vers 29, en Jesus het hulle geantwoord, dit is die werk van God, dat julle glo in die een wat hy gestuur het. Hierdie is die gesprek
wat jy met die meeste ongelowiges gaan hê. So neem kennis, hou dit in jou gedagtes, hou dit in jou kop, want jy gaan hierdie gesprek iewerste, as jy 'n ongelowige raakloop, gaan dit in hierdie gesprek in verander. Hulle gaan vra, wat moet ek doen? Want dit is hoe enige normale persoon enige situasie uitredeneer, dis hoe ons geprogrammeer is. Ek werk die maand, ek kry salaris. Ek koop vir my vrou blomme, sy is gelukkig. Ek moet iets doen, en dan kry ek iets. Wat moet ek doen? Hier is die gesprek, dis die mentaliteit wat hulle het. En dan sê Jesus, julle verstaan nie. Dis nie werk wat julle kan doen nie. Geen persoon kan homself red en die ewige lewe ontvang nie. Jesus sê vir hulle, dit is die werk van God. Dit is sy werk. En ons moet versigtig wees om nie die werk van God te wil oorneem nie. Ons moet baie versigtig wees. Ek lees van 'n pastoor, David Roper, wat vertel oor die nagmerrie wat hy gehad het, dieselfde nagmerrie oor en oor vir hoeveel dae. Hy sê hy droom dat hy kom op die kansel, reg om te preek, sy notas is reg, alles is reg, ligte is aan, klank is aan, en wanneer hy opkyk, staan niemand in die gemeente nie. Nie 'n enkele mens nie. En vir baie lank pla dit hom, vir baie lank is dit 'n bekommer in sy hart oor wat probeer die Here dan nou sê? En toe hy ondersoek doen, het hy uitgevind dat hy te vrees ontwikkel vir as hy nie kragtig gaan preek nie. As hy nie relevant gaan preek nie. As hy nie gaan preek wat die mense wil hoor of waarvan hulle hou nie, dan gaan die mense so stilletjies een vir een verdwyn totdat daar niemand in die kerk is nie. En dit is hierdie mentaliteit wat Jesus by die Jode probeer aanspreek. Hierdie pastoor het hierdie onbewuste vrees gehad dat hy nie genoeg doen vir die mense nie. Die Jode het hierdie mentaliteit dat wat moet ons doen? Hy het nou gesê daar's kos beskikbaar, hy het gesê daar's ewige kos beskikbaar, so wat moet ek doen? Hulle wil die werk van God doen. Sien, die pastoor se werk was om te preek, wat God vir hom gesê het om te preek. Dis sy werk. God se werk was om te sorg dat die mense dit ontvang. God se werk was om te sorg dat die mense daaruit kry wat hulle moes kry. Dit is God se werk om te sorg dat die mense wat moet hoor, daar sal sit om dit te hoor. Nie om te bepaal hoe die mense dit gaan vat nie. So wat ook al jy doen, en dis wat Jesus nou vir die Jode probeer kommunikeer het, dis wat hierdie pastoor moes besef het, dis wat elkeen van julle moet besef. As jy in 'n bediening staan, as jy werk het wat die Here vir jou gegee het om te doen, die uitkoms wat God wil hê, is sy werk. Wat jou werk is, so hoor wat sê die laaste gedeelte van vers 29, dat jy glo in die een wat hy gestuur het. Jou werk is om dit in die geloof te doen. Jou werk is nie om die uitkoms te bepaal nie. Jou werk is nie om die einde te sien nie. Jou werk is nie om die mense te spoon-feed en hulle te oortuig en hulle te help. Jou werk is om te glo dat dit wat die Here vir jou gegee het om te doen, hy sal dat dit suksesvol wees aan die ander kant. So vir hierdie Jode wat op soek is na hierdie geestelike kos, hulle vra wat kan ons doen? Jesus sê, julle kan niks doen nie, jy kan nie die ewige lewe, jy kan nie die ewige kos vir jouself kry nie, jy kan nie daarvoor werk nie. Al wat jy kan doen is glo, God gaan die werk doen. Vers 30. En toe ek hierdie lees, toe kon ek amper nie glo wat hier staan nie. Hulle sê toe vir hom, watter teken sal u doen, sodat ons kan sien en glo, wat gaan u doen? Dis 'n baie arrogante manier om met die Here te praat. Jesus het nou net vir hierdie mense gesê, en dis die rede hoekom hulle hom vra, hy het nou net vir hulle gesê, glo in die een wat God gestuur het, daarmee impliseer hy dat hy is gestuur van God af, so glo net wat ek sê, en dan sê hulle vir hom, dan daag hulle hom uit.
Sê, wat se teken sal u doen? Wat se teken gaan jy doen sodat ons kan sien en glo? Kom, doen nou iets, dat ons 'n wonderwerk kan sien, dan sal ons glo. Hoe vir jou sê, as jy in so 'n gesprek vasgevang is met iemand, help dit nie, jy praat verder met hom nie. Iemand wat vir jou sê, ek sal glo die dag wanneer Jesus, ja, los dit. Daai persoon gaan in elk geval nie glo na dit nie. Let wel, hierdie selfde mense, en hier's wat dit vir my so verstommend gemaak het. Hierdie selfde mense het net die vorige dag, onthou, hier's minder as 24 uur tussen mekaar, hulle het net die vorige dag 'n wonderwerk, 'n teken gesien van die vermeerdering van die brode en die visse. Hierdie selfde mense het in vers 14 die volgende gesê, selfde groep mense, hulle in vers 14 gesê, toe die mense die teken sien wat Jesus gedoen het, het hulle gesê, hy is waarlik die profeet wat na die wêreld sou kom. Hierdie selfde groep mense het net die vorige dag iets groter en belangriker in hom gesien. Hierdie selfde groep mense het net die vorige dag gesien dat hy is gestuur van God. Nou kom jy en hy sê, glo net in die een, julle het gesê ek is gestuur. So glo net in die een wat God gestuur het. Nou sê hulle, ek weet nie, 'n korte teken. Ek het nodig dat u iets doen. Wat gaan u doen sodat ek kan sien? Hoe arrogant kan mense wees? En ek dink hier is hoekom vanaand se boodskap 'n waarskuwing is vir elkeen. Ekskuus, ek soek net 'n mikrofoon. Wian, is hier 'n mikrofoon? Sal jy vir my een reg kry asseblief? Toby, is jy reg? OK. Kan julle sien wat 'n soeke na die vlees doen? 'n Soeke na die vlees maak jou blind vir dit wat God alreeds gedoen het. Hierdie mense is so behep om hulle vlees te vervul, so behep om hulle vlees te bevredig, dat hulle het vergeet wat Jesus gister al gedoen het. Hulle het vergeet wat hulle gister al van hom gesê het. Hulle het vergeet dat hulle gister al gesien het dat hierdie man is gestuur van God. Waarlik, hy is die profeet waarvan Moses geskryf het. Wanneer ek so behep is met hierdie vleeslike binnekant van my, dan raak ek blind vir wat Jesus al reeds gedoen het. Hoeveel van julle sit vanaand hier met stories wat trane na mense se oë toe sal bring? Hoeveel van julle sit vanaand hier, en Toby, dis waar ek jou genodig het, met getuienisse oor God se grootheid, wat enige persoon sal inspireer om te sê, maar daar is 'n lewende God. Dis die mentaliteit waarmee die Here wil hê ons moet dien. Hy gaan die res laat in plek val, maar stel hom eerste. Vergeet vir 'n oomblik van die vlees. Vergeet vir 'n oomblik van wat jy nog nodig het. Vergeet vir 'n oomblik dat daar finansiële uitdagings is. Stel hom net eerste. Want sien, dit is die werke wat God deur homself verrig in ons lewens. Wat ons laat besef dat eintlik het ek niks anders te nodig nie. Wanneer ons die Here raak sien vir wie hy is, vir wat hy werklik kom doen het, dan sal ons besef dat hy het al reeds alles vir my gegee wat ek nodig het. Die dag toe ek my hart en lewe vir hom gee, het ek die Heilige Gees ontvang. Die Heilige Gees wat gekom het om my te herinner aan dit wat hy my geleer het, om my trooster te wees, om my parakleet te wees,
wat my seël is, my waarborg dat ek God se is, dat ek aan hom behoort. Dit is al wat ek nodig het as hierdie wêreld my lewe van my neem. Paulus sê om te lewe is Christus en om te sterf is 'n wins. En dis die mentaliteit wat Jesus by hierdie Jode probeer opwek het. Vir hulle probeer gee het. En ons het nog vrae en ons sal hulle volgende week hanteer. Maar ek wil jou uitdaag. Gaan doen 'n ondersoek. Gaan vat 'n bietjie boeke en kyk hoeveel keer in hierdie week het jy met die Here gepraat omdat jy iets nodig gehad het en hoeveel keer hierdie week het jy met die Here gepraat net omdat daar 'n verhouding is. Net om te hoor wat wil hy dalk hê. Kom ons sit so, dan bid ons saam. Here, so baie dankie vir u getroue liefde, Here. So baie dankie vir u Heilige Gees en u woord, Here, wat as 'n lig vir ons pad en 'n lamp vir ons voete dien. Here, dankie dat ons u woord kan oopbreek. En Here, soms is dit wat u woord kommunikeer nie lekker om te hoor nie, is nie lekker om aan te werk nie, maar Here, so baie dankie, Here, dat u nie in die hemel sit en ons hier op aarde los om te vergaan en dood te gaan in ons eie sonde nie. Here, dankie dat u u woord gegee het sodat elkeen van ons dag vir dag gereinig kan word en streef na heiligmaking. Here, ek wil bid en vra dat u elkeen van ons se liggame vanaand sal ontvang as heilige en God welgevallige offers, Here. Ons wil ons begeertes en ons lewens en ons liggame voor u kom neer lê en sê, Here, ons leef vir u. Here, so baie dankie vir wie u is. Dankie dat u ons eerste lief gehad het. Dankie, Here, dat al wat u vra, al wat u vereis, is dat ons moet glo. Dankie vir u liefde en genade. En ons bid dit in u wonderlike en heilige naam alleen. Amen.